Goeienaand en dankie dat jy ingeskakel het. Goeienaand, die ouditeur-generaal wys die skuldiges uit wat sowat 1,5 miljard rand van belastingbetalers se geld verkoos. Ekonome meen inflasie dalk sy kruin bereik. En Engelse stewig in die saal op die tweede dag van die tweede toets teen Suid-Afrika in Manchester. Die kantoor van die ouditeur-generaal het 21 nasionale staatsdepartemente as gewoonte oortreders geïdentifiseer wat verkwistende en onreëlmatige uitgawes oor die afgelope 5 boekjare aangegaan het. Die liggaam het die parlement se staande komitee oor bewilligings ingelig oor die 1,5 miljard rand wat nasionale departemente aangegaan het. Slegs 29% staatsdepartemente, 44% openbare entiteite en 9% staatsbeheerde instansies het 'n skoon audit ontvang. Ander skuldiges wat dringend ingryping vereis is ook geïdentifiseer. Verkwistende en onreëlmatige uitgawes verwys na belastingbetalers se geld wat spandeer word sonder om die wet te volg en kan moeilik wees om te verhaal. Die skuldiges sluit in die departement van verdediging en militêre veterane, die tesourie wat moet verseker dat die wet op die bestuur van openbare finansies nagekom word, die departement van basiese onderwys, die departement van internasionale betrekkinge en samewerking, asook die minerale hulpbronne en energiedepartement. Die presidentsie en die polisiediens tel ook onder die skuldiges. Die OG se kantoor sê sommige departemente is herhaalde oortreders. 1.52 billion was incurred as a fruitless and wasteful expenditure by 41 departments. Right. And if you then, this is now cumulatively, we're talking over a period of 5 years. And 21 of those 41 that I've referred to have incurred it in a consistent basis. They keep showing up on this list. 21 are consistent delinquents, if I were to use that term, Honorable Chair. And then if you look at the trend since 1617, it's been fluctuating. It's even difficult to say this fruitless has been increasing or has been reducing. Reiskansellasiekoste, skade aan staatseiendom weens nalatigheid en onbewoonde eiendomme is as die hoofoorsake van verkwistende uitgawes aangevoer. We need to go back to the drawing board and turn the tide here of consequence management. We need to go back to ensure that we implement these consequences as per the legislation, especially the fruitless and wasteful is very clear on what needs to be done, number one. We need that discipline to comply with the legislation and avoid leakages. We need a new culture where we comply. Parlementslede stem ooreen dat rekenpligtige beamptes aanspreeklik gehou moet word vir die vermorsing van belastingbetalers geld. Die Appelhof het uitspraak voorbehou in die saak tussen Siangena Technologies en die Passasiersspooragentskap van Suid-Afrika, oftewel PRASA. Siangena sê die Noord-Gautengse Hooggeregshof het nie die feite voor hom behoorlik geëvalueer toe die multimiljard-rand kontrak met PRASA tersyde gestel is nie. Siangena sê in sy appel aansoek dat PRASA se beëdigde verklaringe op hoorsê gegrond is. Die maatskappy betwis die Oktober 2020 uitspraak wat die 6 miljard rand kontrak onwettig verklaar het. Die kontrak was verwerk aan PRASA treinstasies, insluitend outomatiese toegangshekke en installering van kameras. Siangena Technologies sê die Hooggeregshof sou tot 'n ander gevolgtrekking gekom het indien getuies aangehoor is. Talle getuies, soos oud-PRASA werknemers, het glo kommer uitgespreek dat die uitspraak sonder hulle insig gelewer is. In other words, all those findings there, one will have to delete those then from the full court's findings as to what was done wrong. None of those wrongdoings then would be established. And then you would be left with what we submit are technical infringements. PRASA meen egter dat Siangena nooit die getuies se beëdigde verklaringe as deel van hulle getuienis gelys het nie. Siangena had in its answering affidavit become aware that Mr. Montana intended to file an affidavit. It refers to that fact, that intention in its answering affidavit.
Mr. Montana then placed his affidavit on the court file, and Siangena, in its supplementary answering affidavit, refers to Mr. Montana's affidavit. But it does not at any point seek to adopt any part of Mr. Montana's affidavit as part of its own papers. Die pendelaars-aktivistegroep Unite Behind steun die Hooggeregshof se besluit om van die verklaringe te verwerp en sê die kontrak was nooit geskik vir die doel nie. Advokaat Dali Mpofu, die regsverteenwoordiger van die geskorste openbare beskermer Busisiwe Mekwebane, bestempel die parlementêre staat van beskuldigingsaansoek as onregverdig en onredelik. Mpofu sê Mekwebane mag vra vir die onttrekking of die verwydering van die voorsitter van die komitee, Kobedile Janti. Die konstitusionele hof het eergister in 'n verklaring die OB se tweede herroepingsaansoek van die hand gewys. Die parlement het na die konstitusionele hof uitspraak in 'n verklaring die uitspraak en kostebevel teen Mqobane verwelkom. Mpofu voer aan dat die grondwethof nie uitspraak gelewer het op hulle primêre klagte oor die voortydige lek van die hof se uitspraak nie. Volgens Mpofu kan dit op korrupsie dui. Our instructions are to raise it very sharply and to either at least get an explanation or something, or why it was done that way in case we're getting the whole thing wrongly. And subject to that explanation, we will then decide what to do next. I've noted the complaint you've placed because I have to respect the time we've set. It is for the witness who's on the platform for 30 minutes now. We've not started with. I will make a ruling on this matter. Mpofu het ook kapsie gemaak daarteen dat die parlement die Weskaapse Hooggeregshof in kennis gestel het met die grondwethof uitspraak aangeheg, terwyl dringende aansoeke van Mqobane oor haar skorsing en staat van beskuldiging nog nie afgehandel is nie. Die minister van Water en Sanitasie, Senzo Chunu, sê met die vele uitdagings is planne in plek gestel om die land se waterkwessie aan te spreek. Chunu sê die land se verouderde waterinfrastruktuur is 'n groot kopseer en diefstal vererger die situasie. Midde die suksesse is toegang tot gereelde skoon drinkwater vir miljoene landsburgers 'n daaglikse stryd. Daar is talle ander kwessies soos die oorgebruik en die groeiende vraag wat ook getakel moet word. In some cases you talk about old infrastructure, but in some cases you have to talk about completely dysfunctional infrastructure. In some cases busy aging infrastructure. There are townships that have sanitation infrastructure that is over 100 years old. Die minister blameer die Tshwane munisipaliteit vir die Hammanskraal debakel. The city of Tshwane has unjustifiably been resistant to providing clean water as they are supposed to the people, to part of the people of Hammanskraal. Ntunu sê die tesourie het die versekering gegee dat die stad genoeg geld het vir die herstel en rehabilitasie van die infrastruktuur. Hy sê onderhandelinge met stadsamptenare is goed op dreef en die saak kan binnekort bygelê word. Suid-Afrika sê hoewel hy nie die inval van een land deur 'n ander land steun nie, glo hy dat die oorlog tussen Rusland en Oekraïne deur onderhandelinge opgelos moet word. Dit is volgens die minister van internasionale betrekkinge en samewerking, Dr. Naledi Pandor, wat vrae aan die Nasionale Raad vir Provinsies beantwoord het wat aan die vrede- en veiligheidsgroepering gestel is. Pandor het beweringe deur sommige oppositiepartye ontken dat Suid-Afrika neutraal is in die Oos-Europese konflik. Who does South Africa see as the warmonger in the Russia-Ukraine incursion? How will it be justified to the rest of the world when we say that South Africa has a neutral stance regarding the Ukrainian war? Die ANC meen oppositiepartye wil hulle eie ideologiese belange bevorder. Those who take sides on the basis of narrow ideological interests in the ongoing war between Ukraine and Russia are the loudest
in the accusing the government of South Africa for siding with Russia in this war. Pandor sê egter Suid-Afrika is ten gunste van onderhandelinge. We are not neutral. We abhor war. We believe war does great harm. We don't support invasion of the territorial integrity of another country by any other UN member state. We've made this exactly clear in all our statements. That's not neutrality. We believe there should be negotiations. Intussen sê die regering hy werk hard daaraan om die uitreiking van vals paspoorte uit te roei. The number of people who came illegally in the country and were deported since the 1st of January 2021. 58,199 people were deported since January 2021. Dr. Motsoaledi sê, amptenare wat hulle daaraan skuldig gemaak het om vals paspoorte uit te reik, is afgedank en ander in hegtenis geneem. Ons gaan voort. Die nuwe direkteur van openbare vervolgings in die Weskaap beloof om die beste moontlike diens aan die publiek te lewer. As die eerste vrou wat die pos beklee, sê advokaat Nicolette Bell dat die uitwissing van agterstande as gevolg van die COVID-19 pandemie 'n belangrike prioriteit is. Verskeie kriminele sake, insluitend moord, geslagsgeweld en georganiseerde misdaad, sal onder meer spesifiek aandag geniet. Nicolette Bell wil werk maak van verskeie kwessies, soos om vakante poste in haar kantoor te vul. Daar was 'n 40% tekort, maar sedert haar aanstelling is dit verminder na slegs 5%. Agterstande in die afhandel van sake is 'n groot bron van kommer. In 'n poging om in te haal, is 4 nuwe howe buiten die huidige 12 op die been gebring. Bykomende rondgaande howe en 'n Hooggeregshof by die Polsmoor Korrektiewe Sentrum is ook in die lewe geroep. Behoorlike voorbereiding voor 'n saak na die hof gebring word, geniet ook aandag. Ons werk en ons het die Suid-Afrikaanse Polisiediens se leiers het ons nou met hulle saamwerk waar ons verduidelik aan hulle verduidelik waar die tekortkominge voorheen was. Ons het sekere inisiatiewe waaraan ons werk met hulle. Ons het wat ons noem 'n prosecutor guided investigation waar die aanklaer die speurder lei in die ondersoek van die saak reg van die begin af. Dat dit nie jare neem voor die dossier eintlik op die staatsaanklaer se tafel beland nie. Bell sê haar kantoor kan nooit genoeg hulpbronne hê nie, maar dat tegnologie 'n al groter rol in die toekoms sal speel. Mariska Botha, SABC Nuus, Kaapstad. Die Zimbabwe Hospitaal Doktersvereniging sê dit is moeilik vir burgers van die land om toegang tot gesondheidsorg te verkry in openbare instellings. Hy sê die infrastruktuur en mediese voorrade is onvoldoende. Dit volg nadat die LER vir gesondheid in Limpopo, Dr. Poppy Ramathuba, haar frustrasie uitgespreek het teenoor 'n Zimbabwese burger wat behandeling ontvang by 'n hospitaal in Limpopo. Die vereniging het 'n beroep op die Zimbabwese regering gedoen om in te gryp. It's actually quite difficult for an ordinary citizen to access healthcare service in public institutions in Zimbabwe. If I get sick today, I can be able to tell you that I cannot afford to get that medical attention. You realize that the fares or the fees that you have to pay just to be seen by a casualty officer, they are high. And when you look at the economic situation in Zimbabwe, it does not go hand in hand. Sommige ekonome meen inflasie het sy kruin bereik en behoort af te plat met internasionale kospryse wat daal. Inflasie styg die afgelope paar maande aangehelp deur hoë kos- en brandstofpryse. Die styging in pryse van noodsaaklike goedere het vele verbruikers aan die keel beet. Maar ekonome meen daar is lig aan die einde van die tonnel. Pryse sal na verwagting oor die volgende paar maande afplat, na aanleiding van beter globale kommoditeitspryse en die voorsieningsketting wat herstel.
Die petrolprys sal ook na verwagting volgende maand met sowat R2.28 per liter daal. Good crops are expected in South Africa, which could help with food inflation and the food price inflation that we've been experiencing. Now, there are still a number of uncertainties in the inflation outlook. We're not out of the woods yet, but most economists are hoping that inflation in South Africa is either at or close to its peak, and that in the months ahead we can begin to hope that there may be some decline in the rate of inflation. Die Julie-inflasiesyfer van 7,8% was 'n 13 jaar hoogtepunt. Ekonome meen dit voorspel niks goed vir verbruikers met skuld nie, aangesien die Reservebank na verwagting steeds rentekoerse sal verhoog. Of course, the wild card is the exchange rate of the rand. It is, if something goes wrong, the rand bombs out, and that, of course, will add to the inflationary pressures. But for now, certainly, I think the worst as far as inflation is behind us or pretty close to being behind us. And in these sort of circumstances, the Reserve Bank is likely to continue with the current tightening cycle as far as monetary policy is concerned. Die Reservebank se monetêre beleidskomitee vergader weer volgende maand. En daar word algemeen verwag dat rentekoerse met 50 basispunte verhoog gaan word. En ons kyk nou na 'n kort oorsig van die dag se markaanwysers. Die rand het teen die sluiting van die JSE om 5:00 vanmiddag veld verloor teen die vernaamste geldeenhede. R16.82 is nodig om 'n Amerikaanse dollar te koop, R19.89 vir 'n pond en R16.91 vir 'n euro. Die JSE se indeks van alle aandele het gedaal met 229 punte. Goud en platinum was goedkoper teen die sluiting van die JSE. Brent-olie se prys het effens teruggesak, maar sluit tog die week meer as 3% duurder af, hoofsaaklik weens verwagte voorraadbeperkings. En op die JSE termynmark het die pryse van landbougewasse verlewering in September hoofsaaklik gedaal. Witmielies kos R17 per ton minder en koring R95 per ton. Sonneblom se pryse is R53 per ton hoër en sojasin is R134 per ton laer. En net voor ons groet vanaand, inry teaters wat eens 'n instelling was, is grootlik iets van die verlede. 'n Klomp Italianers in Venesië reken egter dat dit soortgelyk weer op die been gebring moet word. Hulle reken invaarteaters sal nog beter wees. Die 79ste byeenkoms van die wêreldberoemde Venesiese rolprentfees skop Woensdag af, maar eers is daar 'n voorfees. 'n Skerm is opgerig op 'n drywende platform langs die eiland Giudecca. Die tema van die rolprentfees is drywende rolprentteater onbekende waters, en dis nie moeilik om te sien hoekom nie. Lede van die gehoor het opgedaag in roeibote, motorbote en natuurlik die tradisionele gondolas wat sinoniem is met Venesië. Die sonsondervertoning het die geskiedkundige omgewing skouspelagtig belig. Met vars lug en 'n mooi omgewing kan hierdie dalk 'n ideale rolprentteater wees. Dis nou benewens die gevaar dat die mense springmielies kan nat word. Ja, Lenet, ons groet maar liewer tot môre aan. En wel dan om 6:00. Totsiens. Goeienaand en welkom. Kom ons kyk wat die weer vir ons inhou. Wat vandag aanbetref, wolklose toestand oor die grootste gedeelte van die land. Bewolkte toestand Kaapstad asook in Ooskaap en gedeeltes van KwaZulu-Natal. Wat môre aanbetref, 'n koue front beweeg oor van die Weskaap. 30% kans vir reën kan verwag word in Kaapstad, bewolkte toestand in die weste asook in KwaZulu-Natal. Anders is dit mooi weer. Stormsterkwind kan verwag word in Kaapstad wat 45 km/h wind verwag kan word. Die minimum en maksimum temperature 'n mooi sonnige dag in Gauteng. Pretoria bereik 'n maksimum van 28, Johannesburg 26, Vereniging 6, 27. Limpopo 'n warm dag in hierdie provinsie. Messina bereik 'n maksimum van 33, Mokopane 30, Bela-Bela 11, 29. Mpumalanga warme dag in hierdie provinsie. Skukuza die kook styg tot 36, Standerton bereik 'n maksimum van 25. In KwaZulu-Natal gedeeltelik bewolkte dag. Vryheid
Vryheid bereik 'n maksimum van 30, Durban 25, Kokstad 6, 25 Oos-Kaap, gedeeltelik bewolkte dag tot bewolk, Graafrenet 320, Oos-London 14, 23, in die Wes-Kaap gedeeltelik bewolk tot bewolk, 'n koue dag in Kaapstad 7, 15, Beaufort Wes bereik 'n maksimum van 18, in die Noord-Kaap 'n warme dag kan verwag word in hierdie provinsie, Kuruman bereik 'n maksimum van 27, 'n koue nag in Sutherland -6, maksimum van 16, terug in die binneland, Vrystaat 'n mooi warm dag in hierdie provinsie, Sasolburg bereik 'n maksimum van 27, Welkom 5, 26, Bloemfontein 25, dan laastens Noordwes, warm dag in hierdie provinsie, Rustenburg bereik 'n maksimum van 27, Potchefstroom 29, asook Klerksdorp, Dawoong bereik 'n maksimum van 29, minimum 8, soos Reneke 8, 27. Dit is in al van ons, geniet die naweek.